Hallo en welkom by Farms Place. Ons staan hier by Corna Brangus in die Mpumalanga area, beter Amersfoort. So, Pulpros is bekend vir hulle misstrooiers. Nou vir die jaar is 'n misstrooier baie belangrik omdat fertilizer, kunsmis wat al die pad ingevoer word, dalk 'n probleem gaan wees. So hierso is daai gap filler, 'n misstrooier. Ons hoor bietjie, hoekom kort jy 'n Pulpros op jou plaas? Middag, hoe gaan dit? Hallo Milie, doodstil. Ag, ek is bly om dit te hoor, Net bietjie koud, bietjie nat hierso in Amersfoort, maar ons trap hom deur. Ja, wonderlike winterweer. So, ons staan hierso nou by 'n Pulpros misstrooier. Nou, vertel my bietjie, hy het laas jaar nou hier gedemo. So, hoekom het julle 'n Pulpros op julle plaas? Nee Emilie, is heel eenvoudig. Ons, soos jy sê, ons het hom laas jaar gedemo hierso. Ons het hom op so 2 hektaar landjie bietjie geproef, gestrooi en toe ons uiteindelik die einde van die jaar nou weer dit stroop, toe sien ons definitief 'n verskil van die boonste kontoer waar hy gestrooi het en die onderste kontoer waar dit nie gestrooi het nie. 'n Hengse verskil in opbrengs en groei en selfs op die grond het 'n groot verskil gemaak. Nou op daai punt, hoe lyk julle boerdery opstel? Wat doen julle hierso? Kyk, hierdie is 'n gemengde boerdery. Ons het beeste en saai. So wat help is ons kan die mis bymekaar maak van die boerdery en op die lande uitsit. Wat hierdie ding 'n groot impak ook kan help meer met die beeste se mis op ons lande uit te sit. Dit bring kostes af om kunsmis aan te koop. Ja, so dis dit kom sluit nou mooi by vertikale integrasie om die waarde te behou op die plaas. Soos jy gesê het, om die beeste se mis te gebruik om nou weer te strooi oor julle mielies en dan uit die aard van die saak is julle praktyk sodat julle beeste en die reste instuur na die tyd weer. Ja, ons probeer dit minimaal hou, maar tog moet die beeste eet en hulle moet versorg word. Maar dis nou wat dit nou help, die lande waar ons nie kan uitkom met die beeste nie, kan jy nog steeds mis benut wat jy het en nog op jou lande uitsit sonder om die lande te vertrap. Nou vinnig, hoekom kyk jy na 'n misstrooier? Omdat ons nou juis die verskil gesien het op die plasing van die mis op die lande en die kostes van kunsmis vandag. Jy het 'n baie meer natuurlike verplasing met mis op jou lande wat 'n misstrooier 'n meer praktiese doeleinde vir jouself maak op jou boerdery. Okay, so 'n misstrooier is regtig waar nie 'n kopskuif om te maak nie, dis 'n noodsaak om te hê. Nee, verseker sal dit 'n groot verskil maak op jou boerdery. Nou, soos ons genoem het, hierdie Pulpros het laas jaar nou op Amersfoort gedemo en toe besluit julle om nou een te kry vir julle boerdery. Het julle hom gekoop? Het julle hom gehuur? Ek weet hulle het 'n verhuuringsopsie, so jy kan eers kyk of hy werk op jou plaas. Jy hoef nie eers te koop nie. Watse opsies het julle gevolg? Ons op hierdie jaar het ons die verhuuringsopsie om nou te sien op die breë aspekte hoe werk hy en hoe doen dit, maar dit wat ons al klaar gesien het, het klaar verskil in ons gedagtes gemaak en hoe ons hom wil gebruik. So julle het hom gehuur en toe besluit julle okay, wel, ons kort so een op ons plaas. Ja. Julle is nou besig om, kan ek sê, te praat om die om te kopskuif praat te oor die maak, om transisie te koop. praat, ja. Dan my laaste vraag, ek weet dis nou 'n huurmodel en ek weet hierdie goed is gemaak van staal, so hy gaan nie somme breek nie, maar naverkope dienste, hoe werk dit? Nee, naverkoop is verskriklik goed. As jy 'n probleem het, een oproep, hulle los dit vir jou op. Vinnige probleem, enige parte, enigiets is vervangbaar, verruilbaar, maklike probleemoplossings. My laaste vraag aan jou en is eintlik vir die boere is, hoekom moet hulle kyk na 'n Pulpros misstrooier? Eenvoudig en effektief. Eenvoudig en effektief en dis al wat jy kort in 'n misstrooier. Dis so. Iets wat hou en iets wat werk. Net so. Right, dit was Marnus hier al die pad van Amersfoort af. Hy het vir ons vertel hoekom hulle 'n Pulpros misstrooier op hulle plaas het. Nou, is werklik waar 'n kopskuif om te maak. Mis is oralste, kunsmis word ingevoer en daai Daai bring ekstra kostes, ekstra moeilikheid. So as jy belangstel om vir jou 'n Poolbros misstrooier te kry, hulle het twee opsies, of die verhuuring of die koop. Nou as jy weet wat ek weet, koop jy vir jou die jaar 'n Poolbros misstrooier. As jy bietjie meer belangstel, linkie bo of hier onder, gaan soek poolbroshandel.com aanlyn, kyk wat se modelle het en reël dalk vir jou plaas 'n demonstrasie. Dis hier van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.